aarde gemaak het, wat getrou bly tot in alle ewigheid en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Amen. Hef nou jou harte op en ontvang die seëning van die Here. Genade vir julle en vrede van God, onze Vader, en van die Here Jesus Christus, deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons Vader in die hemel, ons verhef u naam, ons maak u groot, u die Heilige. Ontvang tog, o Here, die prys en die roem en die eer, dat u Gees werk dit op in ons. Ons dank u dat u seun ook hierdie gebed, ook hierdie lof, sy offer skoon gemaak het, sodat u, o Here, die lof kan ontvang wat u toekom. Ons dank u, Here, dat u u seun gesalf het, ja, dat u hom aangestel het as hoog bo alle dinge, en dat ons u mag ken, omdat hy ons uitgered het. Ons
Ons dank die Here vir hierdie erediens, wat vir ons 'n voorportaal is vir ons week, maar ook 'n heerlike venster op die ewigheid. Ons dank U vir U seëning, dat ons mag weet, U woord is ewig, en dat U Heilige Gees ook kragtig met ons werk. Daarom vra ons U Here, maak ons vol met U Heilige Gees, dat as ons U woord hoor, dat U self dit vir ons sal verduidelik, dat ons dit mag insien en glo, dat ons mag groei en toeneem in ons vertroue en in ons liefde vir U. Ons dank U Here, dat ons U kinders is. Ons dank U vir hierdie gemeente, dat ons ook mag weet, U rig en lei ons hele lewe. Ons vra, seën ons weet, as ons ook met ons roepingswerk in U koninkryk besig is, ook deur ons dagtaak te doen elke dag. Laat ons dit nou gesê doen, Here, met vreugde. Want U, o Here, het ons werk geseën. En deur U seën het U ook die vloek op die aarde verwyder. Ons dank U dat ons dit mag weet, dat ons dit mag verwag, en dat ons daarna mag uitsien. Ons bid, Vader, dat U met elkeen in die gemeente mag wees. Ons bid in die besonder vir die kinders, ook die matrieks wat hierdie weke en hierdie dae ook hulle matriekeksamens doen. Gee Vader dat hulle goeie getuies mag wees van hulle dienswerk en hulle skoolopleiding. Ons bid vir die wat siek is, die wat geopereer is of geopereer gaan word. Ons dink aan hulle wat ook deur die dood aangeraak is. U elkeen mag troos, soos wat U alleen kan troos. Ons vra, Here, hierdie dinge met versekerheid, omdat ons weet dat ons dit nie in ons eie naam vra nie, maar in die naam van ons Here Jesus, ons verlosser. Daarom vra ons U dat U ons weer deur die woord en die Gees tot die oortuiging bring en ons daar hou, dat U ons van al ons sondes vergeef, dat ons vryspraak het by U, Heer, dat ons daaraan sal vashou, en dat ons die lewe wat U ons gee ook van harte mag geniet. Hoor ons, o Here, ons vra dit in die bloed van ons Here Jesus. Amen. Ons sit nou ons psalm saam voort met dieselfde psalm, Psalm 68, en vervolgens sing ons vers 5 en 6. Oh
Laat ons nou aandagtig luister wat die Heilige Gees ons leer uit Psalm 68. Vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid, 'n lied. God staan op, sy vyande raak verstrooi en sy haters vlug voor sy aangesig weg. Soos rook verdryf word, verdryf U hulle. Soos was smelt voor die vuur, vergaan die goddelose voor die aangesig van God. Maar die regverdige is bly. Hulle juig voor die aangesig van God en hulle is vrolik met blydskap. Sing tot eer van God. Psalm sing tot eer van sy naam. Vul die pad op vir hom wat deur die woestynvlaktes ry. Here is sy naam en jubel voor sy aangesig. 'n Vader van die wese en 'n regter van die weduwees is God in sy heilige woning. God laat die eensames woon in 'n huisgesin. Hy lei die gevangenes uit in voorspoed, maar die wederstrewiges woon in 'n dor land. O God, toe U uitgetrek het voor U volk, toe U voorgestap het in die wildernis Sela, het die aarde gebewe. Ook het die hemele gedruk voor die aangesig van God. Hierdie Sinaï voor die aangesig van God, die God van Israel. Met 'n milde reën het U, o God, U erfdeel besproei. En toe dit moeg was, het U dit versterk. U skare het daarin gewoon. U het dit in U goedheid berei vir die ellendige, o God. Die Here het die woord laat hoor. Die vroue wat die goeie tyding gebring het, was 'n groot skare. Die konings van die leerskare vlug, hulle vlug. En sy wat tuis gebly het, verdeel die buit. As julle daar lê tussen die veerkrale, is die vlerke van die duif oordek met silwer en sy vleuels met liggroen goud. Toe die almagtige konings daarin verstrooi het, het dit gesneeu op Salmon. 'n berg van God is die berg Basan, 'n berg met toppe is die berg Basan. Waarom kyk julle afgunstig oor berge met toppe, na die berg wat God begeer het, vir sy woning? Ja, die Here sal daar woon tot in ewigheid. Die waans van God is 10.000, duisende maal duisende. Die Here is onder hulle. Dit is Sinaï in heiligheid. U het opgeklim na die hoogte. U het gevangenes weggevoer. U het geskenke geneem onder die mense. Ja, ook wederstrewig is om daar te woon, o Here God. Geloof sy die Here. Dag na dag dra hy ons. God is ons heil. Sela. God is vir ons 'n God van verlossinge en die Here het uitkomste teen die dood. Gewis, God sal die kop van sy vyande verbrysel, die harige skedel van hom wat in sy sonde skuld rondwandel. Die Here het gesê, ek sal terugbring uit Basan, ek sal terugbring uit die dieptes van die see, sodat jy jou voet kan steek in die bloed, die tong van jou honde, van die vyande sy deel kan hê. O God, hulle sien U optogte, die optogte van my God, my koning in die heiligdom. Vooraan gaan die sangers, daarachter die snaarspelers, tussen jong meisies wat die tamboerijn slaan. Loof God die Here in die vergaderinge, julle wat is uit die fontein van Israel. Daar is Benjamin, die kleinste, wat oor hulle geheers het, die vorste van Juda, hulle menigte, die vorste van Zebulon, die vorste van Naphtali. Jou God het jou sterkte gebied. Betoon U sterk, o God, wat vir ons gewerk het. Terwille van U tempel in Jerusalem sal die konings aan U geskenke bring. Dreig die wilde gedierte van die riet, die trop stiere saam met die kalvers van die volke, die wat hulle self onderwerp met stukke silwer. Hy het volke verstrooi wat lus het in oorloë. Edeles sal uit Egipte kom, kus
sal haastig sy hande uitsteek na God. O koninkryke van die aarde, sing tot eer van God. Psalm sing tot eer van die Here, Sela. Van hom wat ry in die hoogste hemele, wat uit die voortyd is, kyk, hy verhef sy stem, 'n magtige stem. Gee sterkte aan God, sy hoogheid is oor Israel en sy sterkte in die wolke. Vreeslik is God uit jou heiligdomme oor Israel, die God van Israel. Hy gee aan die volk sterkte en kragte. Geloof sy God. Voordat ons die verse uitlig wat ons gaan uitlê, lees ons weer ons belydenis oor die opstanding uit Sondag 22. Watter troos gee die opstanding van die liggaam aan jou? Dat nie alleen my siel na hierdie lewe dadelik tot Christus sy hoof opgeneem sal word nie, maar ook hierdie selfde liggaam van my, die krag van Christus opgewek, weer met my siel verenig en aan die heerlike liggaam van Christus gelykvormig sal word. Ons gaan in die prediking veral die klem laat val op hierdie woorde wat dui nie alleen wat ons bely as ons sterf dat ons dadelik by Christus ons hoof sal wees nie, maar ook, aan die woorde, nie alleen sekere dinge nie, maar al die dinge wat die Here ons beloof, en dit gaan hier in die besonder oor Christus se opstanding. Ons gaan vanaand net 3 woorde uitlig. Die eerste woorde van die Psalm vir die musiekleier, in die Hebreëus is dit net 1 woord, vir die musiekleier. En dan in vers 2, God staan op, veral dan die woorde staan op. En dan in vers 5, sing tot eer van God, en dan veral hierdie woord, vul die pad op. So ons gaan kyk na die musiekleier, God wat opstaan, en as die kerk sing, dat ons die pad opvul vir die Here wat kom. Broeders en susters, gewoonlik wanneer ons nou die psalms se voorwoorde lees, dan gaan ons 'n bietjie vinniger daar verby, want daar staan gewoonlik vir Dawid of van Korag, of partykeer staan daar watter musiekinstrumente gebruik moet word, en by 'n hele paar psalms staan wat hier nou staan vir die musiekleier. Maar ons moet tog onthou dat alles wat God ons openbaar, letterlik elke woord, het betekenis, en openbaar hy homself ook daarin. Hierdie woord vir die musiekleier sou ons nou ook maklik kan vertaal met die dirigent of die hoof van die koor, om iets, dit wat vir ons bekend is, by aan te haal. Maar hierdie woord het 'n baie besonderse betekenis wanneer mens dit ook sien in die openbaring hoe die Here homself bekend maak in Jesus Christus. En alhoewel ons vanaand hierdie gaan bind aan die 2 woorde, die Here staan op en vul op, en dat ons dan sien dat daar 'n lied oor geskryf is deur koning Dawid. Hy is dan ook as profeet vervul met die Heilige Gees, en hy het hierdie gedig geskryf, en hierdie gedig word dan toevertrou aan die musiekleier, in die besonder aan die tempeldiens. Nou wil die Here vanaand van ons iets leer, hoe ontsaglik belangrik dit is wanneer die kerk sing. Soos wat ons nou letterlik nou ook weer hier gedoen het. Na eeue wat Dawid hierdie gedig in Hebreëus geskryf het, het die Here dit so bewerk dat dit bewaar gebly het, soveel so dat ons vanaand, al sing ons dit in ons eie taal in Afrikaans, op grond van vanoggend se prediking, mag en moet ons dit ook doen, sing ons dieselfde lied.
Hierdie woord vir die musiekleier kan ons vertaal met vir die een wat dit permanent maak. Ek gaan dit verduidelik, dit is nou nie so 'n goeie voorbeeld dalk nie, maar die kinders sal dit mooi verstaan. As jy 'n witbord het, dan kry jy twee soorte koutjies waarmee jy skryf. Die een kan jy uitvee en die ander een is 'n permanente koutjie. Jy kan hom nie uitvee nie. En as die Here nou opdrag gee en sê hierdie lied wat Dawid geskryf het as 'n profesie wat aan die musiekleier toegegee word, hy is die een wat dit permanent moet maak. Dit moet aanhoudend gesing word en dit moet aanhoudend onthou word. Dit moet aanhoudend in die kerk lewe. Hierdie woord beteken ook uiteindelik of voortdurend. So wanneer die Heilige Gees die kerk 'n lied laat sing, soos wat ons vanaand gedoen het, oor die oorwinning van God, dan sê die Here, en dit gaan in die besonder oor die inwerking van die Heilige Gees wat ons die woord van God laat onthou, hierdie moet julle altyd onthou. So, hier's 3 dinge dus op spel by hierdie woordjie vir die musiekleier. Ten eerste natuurlik is dit die geloofsverwagting. Dit is wat ons in die Katagisme nou gesien het, en jy kry dit nou by baie sondagafdelings. Nie alleen dit nie, maar ook dit. In 'n woord, alles wat God vir jou gesê het, nie net die verlede nie, nie net vandag in hierdie erediens nie, maar ook die toekoms. In die besonder dan nou, God se opstanding, God se oorwinning. Daar's dus geloofsafwagting, geloofsverwagting. En dit het ons ook vanaand. Hierdie musiekleier moet die kerk ook opwek in die profesie. Die Here sal, so het ons hom, as ons hom gesing het in Afrikaans, het ons nou gesing, die Heer sal opstaan tot die stryd, sal. Jy moet permanent onthou, jy moet dit afwag, die Here se oorwinning. Maar as jy dit sing, en ons sing dit saam, dis die bedoeling om ons dit saam sing, dit is verskillende stemme, wat uiteindelik dieselfde inhoud sing. Daar is ook profesie in. Die Here sal opstaan tot die stryd, die oorwinning, die wederkoms, die finale oordeel. Maar daar sit ook 'n feit in. Ons kan dit 'n goddelike feit noem. God staan op. So, as ons hierdie 3 dinge op hierdie eerste woorde van vers 2 toepas, dan is daar 'n afwagting in. Die Here sal ons laat opstaan, soos wat Christus opgestaan het. Daar is 'n profesie in. Die opstanding is 'n realiteit wat alles omvat. Maar daar is ook 'n herinnering in van 'n goddelike feit. God het opgestaan. Nou, as jy bietjie onthou, het ons vanmôre in die erediens Psalm 47 gesing. Toe ons die woord opvaar gebruik. Nou, dit is 'n voortsetting van hierdie opstaan van die Here. Want hierdie woord beteken soos iemand wat op 'n stoel sit en dan opstaan. Of iemand wat homself met krag betoon. Die Here staan op. Ten diepste beteken dit die oorwinning van God se vyande. En soos wat ons dit in die geskiedenis, die Here ons dit geleer het, is dit spesifiek Christus se opstanding uit die dood. Die Psalm verwys later ook na die hemelvaart van ons Here Jesus. En ons het al gesien ook hoe Paulus dit in sy briewe beskryf, vers 19, hy het opgeklim na die hoogte. Met ander woorde, hy het die opstaan om die opvaart, die opstanding van Christus en die hemelvaart van Christus. En dis nou iets wat 2000 jaar terug gebeur het, Jesus wat 'n mens geword het. Dis 'n goddelike feit wat plaasgevind het. Nou sê die Katagisme, maar wat beteken dit vir jou? Hier sit ons nou vanaand in die erediens, ons het hierdie lied nou weer gesing. Hy is weer nog steeds voortdurend permanent gemaak in ons gedagtes, in ons hart. Jy kan hom nie uitvee nie, kan nie vergeet word nie.
die opstaan van God, wat sy vyande verstrooi. Nou daaroor het ons die hele skrif vol, en die Here herinner ons, en ons moet net kortliks weer vanaand, dat ons dit helder voor oë moet hê. As ons hierdie week ingaan, dalk selfs net vanaand weer televisie gaan kyk met die nuus, dan moet jy dit kyk met hierdie bril op. Die Heer sal opstaan tot die stryd. God is die oorwinnaar. Die Here het sy seun gesalf, het Psalm 2 vanoggend gesing. Die Here sê, wat voel julle so, mensdom? Wat dring en dryf die wilde heidendom? Die Here het sy seun as die koning van alle dinge gesalf en aangestel. En daardie Here is ons gemeente se koning. So die Here herinner ons vanaand weer van die spesiale plek wat ons gemeente het, in die kragtige hand van God. En dan word beskryf, en ons hoef nou nie op dit in te gaan nie, dis beelde wat van self spreek. Die kinders het al gesien, as jy 'n kers aansteek en die was loop so af, nou sê die Here, as jy soos was wat nie kan standhou soos teen vuur nie, so kan God se vyande nie standhou teen hom. Die Here sal en uit elke keer die oorwinnaar bly. Die Here sal opstaan tot die stryd. Vers 5 begin dan met die woordjie, vers 4, maar die regverdiges is bly. Soos wat ons gemeente nou gesing het, ons is vreugdevol. Want die Here is die sterk koning, die oorwinnaar. En dadelik, broeders en susters, kom ons ervaringsveld na vore. Dit is goed dat die Here ons herinner dat hy die koning is wat wen. Hy is die oorwinnaar. Paulus sê, julle is meer as oorwinnaars. Maar ons werklikheid, die lewe waarin ons staan, lyk baie keer nie asof God wen nie, asof God die oorwinnaar is. Nou, mens kan dit in verskillende sirkels beleef. Jy kan dit in jou geloofslewe beleef, in jou huwelik, in jou huisgesin, in jou familie, in die land se omstandighede, in hoe die wêreld tans lyk. Dan kan mens vra, ja, maar die psalm wat permanent in ons harte geskryf is, deur die Heilige Gees, die Here staan op. Hoekom lyk dit soms nie so nie? Hoe wil die Here ons dan nou vanaand sterk maak? Dat ons, as ons hier uitgaan met sy seëning, iets sal saamvat van hierdie oorwinning wat Christus reeds bewerk het. Die regverdiges, die mense wat glo in Christus, die regverdiges uit die geloof, die wat glo dat Christus vir hulle betaal het, dat Christus deur die Gees in hulle woon, die kerk van die Here, die mense is bly, omdat hulle weet dat die Here oorwin. Nou leer die Heilige Gees ons iets vir daardie omstandighede, want jy gaan dit hê. Miskien is jy tans daarin. Miskien gaan jy in die toekoms dit tegemoet gaan, waar jy gaan wonder en twyfel. Is God in beheer? Het die Here nou hierdie ook laat gebeur? Waar is God se oorwinning? Vers 5 sê, sing tot eer van God. En ons maak net hier 'n tussensin. As u Nehemia gaan lees, nadat die stadsmuur gebou is en nadat die tempel herbou is, met ander woorde, dit was verwoes en heeltemal omgegooi, dit het baie sleg gegaan. Toe bring die Here hulle terug en hy in 'n wonderbaarlike kragtige handeling van hom, in 'n rekordtyd bou hulle die muur weer op. Dan sal hulle die tempel inwy. Wie loop voor? Die singers, die sangers. Sang is ontsaglik belangrik vir God. Want wat kom daar na vore? Daarin word verhoor die lof van die oorwinning van God. Sing tot eer van die Here. Die psalm sing,
tot eer van sy naam. Dan staan nou hierdie ander woord wat ons gesê het, vul die pad op. Ons het nou gehad die musiekleier, die permanentmaker, die een wat voortdurend deur die Heilige Gees gebruik word selfs vertaal met die opsigters, sien toe dat dit gebeur. God het opgestaan, hy staan op tot die stryd, maar hy het uit die doodheid ook opgestaan, en nou sê die Heilige Gees, as julle dit aanhou sing, in geloof onthou, verwag, dit profeteer, en dit as 'n stelling sê, dit is hoe God dit gedoen het, en dit is wat hy doen, dan moet julle die pad vir die Here opvul. Hieruit, broeders en susters, leer ons 3 dinge, 3 baie belangrike dinge, wat hierdie woordjie beteken, opvul. Maak die pad vir die Here reg. Ons het dit nou gesing in Afrikaans, verhoog voor hom die baan. Die baan is 'n pad, 'n loopbaan, 'n pad waar jy loop. En die vers, wat spesifiek ons teksvers is, berei die weg, in hom weer bly, wat deur die wye vlaktes ry, sy naam is Heer der Here. Kort, baie eenvoudig. Die gemeente het nou by mekaar gekom. Jesus Christus is die koning van alle dinge. Hy is die oorwinnaar van die dood, die Satan, die wêreld. Sy vyande sal nie voor hom stand hou nie, niks nie. En hy het ons uitgekies en vir ons gesê, ek leer julle dit, ek wys julle dit, ek laat julle dit onthou, ek woon deur my Heilige Gees binne in julle, ek gee die woord, ek gee die musiekleier. Jy kan maar Hebreërs 2 gaan lees, Christus is ons voorsanger, hy leer ons om dit te sing, en sê, onthou dit permanent, dit moet nie uit julle gedagtes verdwyn nie, dit sal nie verdwyn nie, want dit is die waarheid. Maar nou gaan jy hier uit, jy gaan nou na huis toe gaan, en wat wag daar? Jou lewe, maar 'n lewe wat al vol gate is, 'n pad wat al nie so gelyk is. Mens het die begeerte, o Here, staan op, veg my stryd vir my, maak my vyande tot niet, o Here, die geloofsvyande. Maar in realiteit, in die werklikheid, lyk dit asof daar 'n gaping is tussen dit wat ons hier sing, dit wat ons hier glo, dit wat ons hier bely, en wat daar buitekant aangaan. Nou sê die Here, die woord en die Gees vir ons, vul die pad op vir hom wat deur die wye vlaktes ry. Nou, hoe moet ons dit doen? Hoe moet jy nou die Here se pad vir hom opvul? Hierdie opvul, die gelyk maak, hierdie, met ander woorde, die Here sê vir ons, laat dit nou toon, laat dit nou wys, dat u die oorwinnaar is. Ons kyk na 3 dinge. Die belangrikste is, dat hierdie woord ook vertaal kan word met 'n leer, of 'n trapleer. Ons moet 'n bietjie stil staan, want dit is belangrik dat ons dit mooi verstaan. In Genesis 28, vers 12, is daar Jakob wat droom. Hy lê daar en kry 'n droom, en hy droom van 'n leer, trappe. Dis hierdie woord, vul op. Hy droom die opvulling. En die leer gaan van die aarde af tot by die hemel. En die engele gaan af en op die leer. Nou, om dit nou kort te hou, die Here bind dit wat hy vir Jakob gesê het, waar hy op die aarde lewe, aan die Here wat in die hemel lewe, en die band tussen die hemel en die aarde. Nou weet ons, in Johannes 1, vers 51, sê die Here Jesus 'n ontsaglike baie belangrike ding, dat die leer, hierdie trappe, waarvan Jakob gedroom het, is Jesus Christus self. Ek lees vir ons die 2 verse uit Genesis 28.
En hy het gedroom, daar is 'n leer op die aarde opgerig, dis waar ons nou sit, ons is nou in die werklikheid, ons het die Here nou ontmoet, ons gaan net nou huis toe, ons gaan met ons lewe aangaan. Die leer wat van die aarde af opgerig is, waarvan die spits tot aan die hemel reik, terwyl die engele van God daarlangs op en af geklim het. En dan sê die Here Jesus in Johannes 1 vers 51 van homself, en hy sê vir hom, voorwaar, ek sê vir julle, van nou af sal julle die hemel geopen sien, en die engele van God opklim en neerdal op die seun van die mens. Is dit nie aangrypend? Nou sê die Here vir ons, julle gaan nou in die werklikheid in, julle gaan nou weer na julle lewe toe. Julle moet die pad vir die Here, dit beteken jy moet 'n snelweg maak vir die Here. Hy moet kom. So wat hy sê hy is, die Here staan op, God sal opstaan tot die stryd, maak nou daai pad, dat God wil dit wys vir jou, dat hy dit is. Vul op, hy wat op die hoogtes ry. Christus, wat inwoning het in jou lewe. Hy verbind die leer se punt op die aarde aan die leer se eindpunt op die hemel. Christus verbind hierdie, nie alleen dit nie, maar ook dit wat die Here gesê het. Broeders en susters, elke detail van wat God jou beloof het, is in Christus vir jou werklikheid. Dit is so belangrik om hierdie aan vas te hou. Want as jy daaraan twyfel, dan begin daar 'n gaping kom, 'n afgrond kom, tussen die aarde en tussen die hemel. Tussen waar my werklikheid is, en wat God gesê het, dit gaan wees of dit moet wees. En dan begin jy naderhand voel, die dinge maak nie sin nie. En dan sê die Here vir jou, as jy vanaand hier uitgaan, onthou ons sing die amen, ons beaam dit, ons vat dit nou saam. Dan sê ons gaan die pad opvul. Ons gaan Christus as die leer, as die trapleer in ons lewe leer ken en vashou, en in die werklikheid, in al die situasies gaan ons dit soek. Maar hierdie woord, die trappe of die leer kom in baie plekke voor, ook by die altare en ook by die tempel. Is daar baie trappe waarvan gepraat word. En die simboliek daarachter is, broeders en susters, soos wat jy moet trap, stap 1, stap 2, stap 3, stap 4 tot jy bo is. Soos wat 'n leer sportjies het. So sê die Here, so weet hy, so werk die werklikheid. So werk een geslag na 'n volgende geslag, na 'n volgende geslag. As jy sê, Here, die Here sal opstaan tot die stryd, ek gaan die pad van die Here opvul, die oorwinnaar wat kom, dan sê jy, ek gaan Christus as die leer vashou, en ek gaan die volgende trap neem, sodat die een wat na my kom, die geslag na my, hoef nie daai trap te klim. Dit is 'n baie belangrike element, broeders en susters. Partykeer voel ons lewe vir ons so sinloos, of so klein. Watter verskil kan ek nou maak in die lewe? Selfs ons gemeente, ons kan dink, ons is dalk nou nie groot en sterk in getalle nie. Watter effek het ons nou op die harde, groot, vrede werklikheid daar buite? Die Here sê, die leer, die opvulling van die pad van die Here, loop deur jou lewe. Loop deur hierdie gemeente se lewe, en in aansluiting by vanoggend, dit loop ook deur die gemeenskappe se lewe. Daar waar Christus permanent in geglo word, vir die musiekleier, vir die een wat sê, die Here Jesus het opgestaan, daarom het ek hoop, daarom is die dood nie die einde nie, daarom het ek altyd nuwe planne, daarom verwag ek die oorwinning wat die Here beloof, en ek gaan soek dit in my werklikheid, ek vul die pad op, vir hom wat op die hoogtes ry. Hierdie
woord vir die hoofpad, is die tweede betekenis, broeders en susters, beteken om die gate op te vul. Nou, ons ken dit baie goed met die slaggate. Dan vul die slaggate op. Ons sien ook die snelweë, jy sal sien al die snelweë so gemaak, hy is so opgevul, hy is bietjie hoër as die grondvlak, nee. So jy kan vinnig beweeg. Maar hierdie woord beteken ook is, as jy in die ou tyd teen die stadsmuur 'n wal opgegooi het, en hulle ry met die stormram so op, as jy die fliek Masada gesien en as jy dit baie goed sien, so pad wat hulle bou, tot waar hulle by die muur kom. Nou dis wat die Here sê, vul dit op, dat die oorwinning kan kom, dat die teestand wat teen God gebied word, afgebreek word. Jy gaan hierdie week mense teekom, wat van Christus en van sy koningskap niks wil weet nie. Jy gaan hierdie week ook die Satan teekom, en sy trawante wat in sy koninkryk werk, wat wil afbreek, en wat Christus wil teerstaan, wat 'n bespotting maak van hierdie psalm, ieder sal opstaan tot die stryd. Jy gaan dit kry. Dis deel van jou werklikheid. Vul op die pad vir die Here. Moenie bang wees vir die vyande van God. Die Here sê, ek sal hulle wegblaas. Hulle sal soos was smelt. Maar jy moet die musiek van die musiekleier ken. Jy moet Christus, die voorsanger, die Heilige Gees wat jou hierdie dinge leer, om dit te onthou en om dit te soek, deel van jou alledaagse bestaan maak. Leef die oorwinning van Christus. Jy gaan hierdie week weer deur die Satan geterg en gepla word oor jou swakpunte, om weer te sondig, om weer in sondeslavernij te val, om weer nie lof aan God te gee nie, maar stilte en terughouding en vrees en bangheid. Ons gaan dit kry. Vul op die pad. Moenie daaraan toegee nie. Hy wat op die hoogtes ry, hy wat opgestaan het, die hemelvaart, wat die Heilige Gees uitgestort het, dis hy wat ons hierdie leer. Sing dit. Glo dit, laat hierdie psalm in jou lewe. Vul die pad op. Hierdie woord beteken ook om 'n damwal te maak. Nou is 'n baie eenvoudige beeld. As jy 'n stroompie of 'n rivier vat, en jy bou 'n wal daarin, dan wanneer jy vul dit op, dan dam die water hier op. Wat die Here dus nou vir ons sê, is ons moet ook 'n opgaar tank wees van sy lof. Het jy genoeg lof vir die hele week? Om die Here te loof in alle omstandighede. Omdat Christus opgestaan het. Omdat hy die oorwinnaar is. Hierdie is vreemde klank, broeders en susters, vir die wêreldling. Die wêreld reageer op wat gebeur, oor hoe hulle dink die situasie is. Laat ons dit maar ook erken, dat 'n groot swaarmoedigheid en 'n swaar donker wolk oor baie van ons mense, van die gelowiges se harte gekom. Kyk maar hoe die mense praat, is asof hulle moedeloos geword het. Sien nie meer kans nie, weet nie hoe die toekoms gaan lyk. Nee, vul op die pad vir die Here. Hy is die oorwinnaar. Hy het klaar in Christus vir ons die oorwinning behaal. Leef dit nou. Ook daar waar die slaggate is. En ook daar waar die mure van teestand en weerstand teen God afgebreek moet word. Dit bring ons weer, soos wat ons herhaaldelik sê, broeders en susters, by die heilige werk van die Christelike onderwys. Want as die Satan nou een ding wil doen, dan wil hy jou kind en jou kleinkind en jou agterkleinkind steel. En hy doen dit deur die musiekleiers stil te maak. Dat hulle nie die lied ken nie,
dat hulle nie die inhoud ken nie, dat hulle nie weet, dat dit wat Christus gedoen het deur die graf oop te maak, dat dit implikasies het vir elke dag, vir jou hele lewe, vir alles en almal in die wêreld. Hoeveel slaggate lê agter ons? Hoeveel keerwalle is daar nog voor ons? Hoeveel gebreekte damwalle het ons, waar die lof uitloop en nie tot God opgaan nie, waar ons kla en sug, wat ons mag doen, maar jy mag nie net kla en net sug. Die Here ry met sy vuur waar staan daar duisende van duisende. God is die regerende koning. Hy is die oorwinnaar. En hy is hierdie gemeente se hoof. Daar's niks en niemand wat ons uit die hand van God kan ruk. Niks en niemand. Laat ons dus nie oorgee aan vrees en vreesagtigheid. Want vrees is 'n tronk. Vrees maak jou hart klein. En vrees laat jou tong styf word, dat jy nie God loof nie. Jy sit nader om in angs, dat jy letterlik niks meer kan of wil doen nie. Dat jy so vasgehou, want jy kan die oorwinning van Christus nie sien. Ons het baie werk, broeders en susters, in ons eie persoonlike lewens, en dan in die besonder as hierdie gemeente. Hierdie gemeente is 'n vrygemaakte gemeente. Dis 'n losgekoopte gemeente. Dis 'n gemeente wat direk deur die Heilige Gees gebind is aan Christus se opstanding. En daarom moet ons toekomsverwagting en ons planne en ons beplanning daarvan getuig. Dat ons 'n toekoms sien. Dat ons hoop het. Dat ons oor genoeg lof het om nog aan God te gee. Vir hierdie geslag, vir die volgende geslag, tot in die verste geslag. Christus het opgestaan. Het is nie maar net 'n teorie nie. Het is nie maar net mooi klinkende woorde nie. Dit is die waarheid. Die musiekleier, die voorsanger, Christus, leer jou dit weer. Sing dit saam. Verstaan wat jy sing. Vind jou vreugde daarin om te sê, ek sug nie nou al oor die slaggate en die teestand. Want God sê dit is daar. En hy het my uitgestuur as die oorwinnaar. God staan op. Dit mag ons vir die Here ook weer bely. Die Here sal opstaan in die stryd, in jou weekse stryd, in jou geloofstryd, in die stryd wat die kerk het teen die wêreld. Die Here sal opstaan, want in Christus het hy. Jy mag in daardie verwagting leef. Jy mag saam met ander medegelowiges in hierdie gemeente ook jou vreugde vind om te besef Christus is die Heer. Hy is die een wat ons trapsgewys hemel toe vat. Deur homself. Daarom is detail belangrik. Moenie iets oorslaan nie. Moenie iets doen wat jy moes doen nie, sodat iemand anders dit moet doen na jou of naas jou nie. Doen jou werk. Vervul jou roeping. Doen wat jy moet doen. So groot of klein as wat jy dink God dit vir jou gegee het. Dis 'n trap waarin Christus sy oorwinning laat blyk. Laat ons die dag van kleine dinge nie verag nie. Want die Here doen tree vir tree groot dinge in ons lewens. Vir die musiekleier, God staan op. Sing tot eer van God. Psalm sing tot eer van sy naam. Vul die pad op vir hom wat deur die woestynvlaktes ry. Here is sy naam en jubel
voor sy aangesig. Amen. Kom ons bid. Ons Vader in die hemel, U staan op, U het U Seun uit die dood uit opgewek, U Seun het opgestaan en die dood oorwin. Hoe verlang ons, hoe sien ons uit daarna, Here, om die oorwinning van die opstanding in alles te mag sien. Ons dank U, Here, dat U ons musiekleier is, dat U ons weer hierdie lied geleer het, dat ons dit permanent mag onthou. Gee tog, Vader, dat ons geloof versterk mag wees. Laat ons die pad opvul hierdie week. Waar ons by die slaggate kom, o Here, laat ons nie daarin val, maar laat ons U Seun vasgryp, vervul U onsself, maak U ons vol met U Gees. Laat ons volgens U woord lewe en nie volgens ons bangheid. O Here, laat ons vashou daaraan dat U al U vyande verbreek en verjaag. En waar ons in hierdie week gaan teekom, gee tog, Here, dat ons in die geloof weerstand sal bied, sterk sal staan, omdat U opstaan tot die stryd. Gee, Vader, dat ons lof sal hê, oorgenoeg, oorvloedig, om U hierdie week te loof, in die dale en op die berge. Ons vra dit in Jesus se naam, wat opgestaan het. Amen. Die Here het 'n blydmoedige gewer lief, en ons vul die pad op deur ons barmhartigheidsoffer te gee. Die broeders diakens mag dit by ons kom kry. Psalm 68 vers 13, 15 en 16. Ons prys U, Here, in sang en lied. U het U sterkte ons gebied, toe dit nag was, lang gelede. U het gehoor na ons gebed, U het ons bloemryk uitgered. O, hoor nou weer ons bede. 13, 15 en 16, daarna seën die Here ons.
en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.